Goeiemôre, ek is Dr. Jerry Hope van die Bybels Gereformeerde Kerk. Die prediking vanmôre is oor versoening. Ons teksvers is 1 Johannes 2 vers 2. In 1 Johannes 2 vers 2 sê Johannes, die skrywer van hierdie brief, dat Jezus is 'n versoening vir sondes. En nie alleen vir ons nie, maar ook vir die van die hele wêreld. 1 Johannes is 'n brief wat deur Johannes self geskryf is. Johannes stel die rede waarom hy aan hulle skryf. Eerstens, dat hulle nie moet sondig nie. Tweedens, dat as hulle sou sondig, is Jezus 'n versoening vir hulle sondes. En nie net vir hulle sondes nie, alleen nie, maar ook vir die sondes van die hele wêreld. Vanmôre ondersoek ons wat Paulus eintlik bedoel wanneer hy praat van versoening. Veral wanneer hy sê dat Jezus 'n versoening is. In die lig van wat hy hier sê, is Jezus dus inderdaad 'n versoening. Jezus is dit nie net vir die gelowiges nie, maar ook vir alle mense, ongeag. Dit is wat ons kan aflei, of hulle gelowiges is, of nie. Ons hoofgedagte uit hierdie teks is dat Jezus die middel van die versoening van die sondaar met God is. Wat moet ons verstaan onder versoening? Wat bedoel Paulus eintlik? Moet ons gaan kyk wat vertel die Griekse teks ons. Die Griekse woord wat met versoening vertaal word in ons Afrikaanse teks, verskyn in die Grieks as die woord hilasmos. Hierdie woord is van die Griekse werkwoord hilaskomai, wat beteken om te versoen, afgelei. Wanneer die apostel Paulus in Romeine 3 vers 25 te skryf oor Jezus Christus as 'n versoening, dan sê hy dat God het as 'n offer van versoening, hilasterion, deur die geloof in sy bloed aangebied. In 1 Johannes 2 vers 2, sowel as in Romeine 3 vers 25, verwys Johannes sowel as Paulus na die offer van Jezus aan die kruis op Golgotha. Aan die kruis op Golgotha het Jezus 'n versoening, 'n hilasmos geword. Hy het die middel van vergifnis en versoening geword. Johannes verwys dus hier na die Ou Testamentiese diens van versoening. In Engels is hierdie woord die woord reconciliation. En dit beteken in die Ou Testamentiese betekenis van die woord om die gebroke verhouding van die mens met God
reg te stel, nadat die mens gesondig het. Versoening volgens die Ou-testamentiese betekenis. Dit is vir ons baie belangrik om dit ook te ondersoek. Kom ons probeer om te verstaan wat versoening beteken in 'n Ou-testamentiese term en hoe dit werk. Versoening beteken om die vervreemding wat tussen twee mense of tussen twee groepe van mense bestaan te beëindig en die verhouding weer reg te stel. Dit beteken ook om boete te doen en die sondes weg te neem. Om te keer dat God sy toorn op die mens sal uitoefen. Om te wys dat ons jammer is na die oortreding van die verbod van God in Genesis 2 vers 16 en 17 deur Adam en Eva, is die goeie verhouding tussen hulle en God verbreek. Genesis 3 vers 1 tot 9 stel dit baie duidelik. Adam en Eva is gestraf, Genesis 3 vers 16 tot 22, en hulle is uit die tuin van Eden verdryf. Volgens Genesis 4 vers 3 was daar 'n verloop van tyd voordat Kain en Abel offers aan God gebring het. Hierdie was die eerste offers. Dit is die offers van Kain en Abel, waarvan ons lees in die Ou Testament. Die verwerping van Kain se offer in Genesis 4 vers 5 en die aanvaarding van Abel se offer was 'n teken van die soort offer wat God verlang, naamlik die van vee. Daarna lees ons in Genesis 17 vers 9 tot 14 van die instelling van die besnydenis as teken van die verbond tussen God, Abraham en Abraham se nageslag na hom. Dit was 'n heenwysing na bloed. Bloedvergieting as 'n teken van versoening. Hierdie teken word gevolg deur die offerande van Abraham op Moria. God se opdrag aan Abraham, sy gehoorsaamheid en God se versoening deur middel van die lam wat hy voorsien. Genesis 22 vers 8. Dit was ook 'n heenwysing na die lam van God, naamlik Jesus Christus, wat die sondes van die mens sou wegneem. 'n Heenwysing van bloedvergieting en 'n offer die sou versoening bewerkstellig tussen God en mens. Hierdie middels van versoening word duidelik gestel in Levitikus hoofstuk 1 tot 7. 'n dier wat nie gebreklik is nie, moes na die tabernakel gebring word deur die sondaar. Die sondaar moes sy hand op die dier se kop lê. Dit veronderstel dat die sondaar sy skuld moes bely, aan die Here meedeel wat hy gedoen het wat sondig is voor die aangesig van die Here. Hierdie offerdier moet dan geslag word en die bloed van hierdie offerdier moes dan deur die priester ingeneem word en gesprinkel word
op die offeraltaar. Hierdie offerdier was dus 'n sondebok. En dit sou die teken wees van die een wat die lam van God is, wat God self sou voorsien, wat die sondebok sou wees, die sondes van die mens, my sondes, en elkeen van ons se sondes op hom sou neem. Versoening volgens die Nuwe Testament beteken dis vir ons iets meer duideliker, so 'n mens kon sê, omdat ons dan baie duidelik 'n gebeurtenis ervaar, van 'n gebeurtenis ook hoor, waarby Jesus Christus self betrokke was. En op grond daarvan sê Johannes in 1 Johannes 2 vers 2, dat Christus 'n versoening vir ons sondes is. En nie alleen vir ons sin nie, maar ook vir die van die hele wêreld. Net Christus kon dit doen, omdat hy waarlik mens en waarlik God is, wat sterker is as alle skepsele. Katekismus Sondag 5, vraag en antwoord 15 sê vir ons dit. Net Christus kon dit doen, omdat die geregtigheid van God eis dat die menslike natuur wat gesondig het, vir die sondes moes sterwe. Weer eens Katekismus Sondag 6, vraag en antwoord 16. Omdat elke siel wat sondig moet sterwe, volgens Esegiel 18 vers 4, en die mens nie in staat is om vir sy eie sondes te kan sterwe nie, sou Christus sterwe. God sou self voorsien dat daar 'n offer dier in die persoon van Jesus Christus, die lam van God, sou wees. Omdat die siel van die mens in die bloed is, volgens Deuteronomium 12, vers 23, eis die geregtigheid van God. Volgens Hebreërs 9, vers 22, die bloed van die mens. Genesis 9, vers 5, sê dit aan ons, as die betaling vir die sondes van die mens. Aan die kruis op Golgotha het Jesus die straf van die mensdom, nie net ons en alleen nie, maar ook die van die mensdom op hom gedra, om boete te doen. Penance in Engels, en die sondes weg te neem, expiation in Engels, om te keer dat God sy toorn op die mens sal uitoefen, propitiation volgens Engels, om te wys dat ons jammer is, atonement, om verantwoordelikheid te neem vir ons sondes, vicarious substitution, om ons te verteenwoordig, representation, om alles te doen, moes sy bloed vergiet word, om aan die geregtigheid van God te voldoen. Hy was bespot en spottend genoem, dit is Jezus, die koning van die Jode, volgens Mattheus 27, vers 37, terwyl hy in werklikheid die lam van God was.
volgens Jesaja 53 vers 7 en Johannes 1 vers 29 en 36 wat deur God voorsien was. Hy was verag en deur die mense verlaat en deur God self ook verlaat. Jesaja 53 vers 3 en Matteus 26 vers 46 waar hy uitgeroep het: Eloi, Eloi, lama sabachthani, my God, waarom het u my verlaat? Hy is mishandel, hoewel hy onderworpe was. Hy is terwille van die ongeregtigheid, my ongeregtigheid, en u ongeregtigheid, deurboor en verbrysing. Met 'n groot stem het hy uitgeroep: Vader, in u hande gee ek my gees oor. Hy het uitgeroep daarna: dit is volbring. Die versoening is volbring. Amen. Ons hemelse God en Vader, ons sê vir u baie dankie, Here, vir die voorreg om te kan glo. Ons sê vir u baie dankie, Here, dat u die lewe aan ons gee. Dat die Here 'n versoening is vir ons. Here, veral in hierdie tyd waarin daar so baie mense sterwe, waarin daar so baie siekes is, Here. 'n tyd waarin ons bedreig word deur 'n vreeslike siekte. Here, as ons gesondig het, en ons weet dat ons baie gesondig het, grootliks, vra ons u om vergifnis. En ons glo, Here, dat u vir ons en vir die hele wêreld 'n versoening is. Dat u vrede maak vir ons. Dat u, Here, die kwaad wat daar is tussen ons en u, dat u dit wegneem. En dat u die verhouding herstel. Hoor ons, Here, wanneer ons bid vir die hele wêreld. In die naam van ons Here Jesus Christus bid ons dit. Amen.